Goeiemôre. Ons tema vanoggend is Seun van God. En ons skriflesing kom uit Lukas 3 vers 23 tot 4 vers 4. Geslagsregister kan maar net een vervelige ding wees wat jy liever wil oorslaan. Maar toch is die simboliek en die orde van name dikwels belangrik. Lukas het een ander benadering tot sy geslagsregister as Matteus. Syne begin by Adam, waar Matteus by Abraham begin. Matteus bewys dat Jesus een ware Jood was, de afstammeling van die aartsvader Abraham. Lukas wou eerder aantoon dat Jesus uit een eerbare familie kom met een baie lang geslagslijn, recht tot aan die begin van die geskiedenis. Dit zou beteken dat hij niet net banden met die Joodse volke het, maar met alle volke wereldwijd. Die tweede interessantheid wat ons opmerk is, dat Lukas aan die begin sê, hij is beskou as die seun van Jozef. Jezus was dus niet werkelijk die seun van die aardse vader Jozef nie, maar die seun van God, soos hy terecht sy lys afsluit. Op hierdie subtiele manier bring Lukas die begin en die einde by mekaar deur te impliseer dat Jezus waarlik die ware seun van God is. Ons sien verder dat Lukas speel met getalle. Dat is altijd saam 77 name wat in duidelike groepe van 7 elk ingedeel is. Nie alleen het die getal 7 baie diep geestelike betekenis gehad in Bybelse tye nie, maar ons moet ook onthou dat hierdie boek geskryf is voor die gedrukte boeke werklikheid was. Geskrifte is gememoriseer om dit so oor te dra. Een lys van 77 name is onmoontlik om te onthou, maar bondelkies van 7 name is nie so moeilik nie. Hierdie bondelkies van 7 name het dikwels ook een bekende naam in die begin, soos David, Abraham en Henoch. Die belangrikste boodskap van Lukas' geslagsregister is om te sê dat Jesus onlosmakelik van die mensdom deur die eeuwe is. Hy het 'n menslike geslagsregister. Terselfde tyd is hy die seun van God. Hy het dus ewe sterk verhouding met God, sowel as die mens. Die geslagsregister is in 'n sekere sin die inleiding tot die volgende perikoop, want as seun van God word sy ware seunskap nou getoets, waar hy te staan kom teen die duivel. Lukas wil vir ons weergee wat het waarlik beteken om die seun van God te wees en terselfdertyd die valsheid van die duivel daaroor aan die kaak te stel. Hierdie dramatiese gebeure skilder vir ons hoe dat Jesus se gehoorsaamheid aan God en sy baie besonderse verhouding met die Vader in uiterste omstandighede getoets word. As hy hierdie toets sou faal, dan was sy hele opdrag gedoem. Ons moet onthou dat Jesus so pas die toerusting ontvang het om hom te kom dra deur die krisistye. Hy is bekragtig met die Heilige Gees by sy doop. Dit beklee hom met gesag en dus is hy ten volle gereed vir wat op hom sou wag in die woestyn. Het is interessant dat ons dit dikwels lees dat profete 'n tyd van afsondering in die woestyn deurgebring het as voorbereiding vir 'n baie groot taak. Die jongste voorbeeld hiervan is Johannes die Doper. Nou word Jesus self ook deur die Heilige Gees gelei om 40 dae in die woestyn deur te bring en in daai tyd te vas. Dit moes 'n verskriklike toets gewees het. Hy was rasend van die honger, toe die duivel met sy eerste slinkse versoeking kom en Jesus se desperate situasie uitbuit. Jesus se ervaring laat ons onwillekeurig
denk aan die Israëlieten, wat dier die barre woestijn getrek het op pad naar die beloofde land. Hulle het bitter zwaar gekry, hoofsakelijk oor hulle eie hardkoppigheid, en uiteindelijk het hulle terugverlang naar die oorvloedige vleispotte van Egypte. Die feit dat God vir hulle gesorg het met manna en kwartels, het hulle baie gauw vergeet. Hulle wou vir hulle self sorg en sonder Godse voorsiening klaarkom. Nou wil die duivel dieselfde soort gesindheid by Jesus skep. Die duivel het gemeen dat Jesus mos maklik vir hom brood kon skep uit 'n klip en hy het immers ten volle by magtig om dit te kon doen. En later sien ons ook dat hy vir 5000 mense brood skep uit feitelik niks. Dit is soos om met een motor langs een uitgeputte marathon atleet te ry en dan vir hom aan te bied dat hy maar een enkie kan saamry. Dit sou hom ons diskwalifiseer. Jesus antwoord met een aanhaling uit Deuteronomium 8 vers 3, wat daarop neerkom dat die Heere op sy eie manier sy eie besonderse gawe sal voorsien. Dalk is jy ook vandag in die woestijn en die duivel wink vir jou om met 'n wonderlike uitkoms deel te neem. Weet vandag dat God op die regte tyd sal voorsien op sy besonderse manier. Moenie toegee nie. Kom ons bid. Dankie Here, dat ek vandag weet dat ek op U kan vertrou en dat U sal voorsien op U tyd. Amen.